Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Jesaja 1 vers 16 en 17. Was julle, reinig julle, neem die boosheid van julle handelinge voor my oë weg. Hou op om kwaad te doen, leer om goed te doen. Soek die reg, beteel die verdrukker. Vandag se boodskap is getiteld Wat is reg? Toe my skootrekenaar my een oggend gegroet het met 'n blou skerm, het ek geweet dat hy stikkend was en ek het nie geweet wat om te doen om hom reg te maak nie. Ek het 'n bietjie gaan oplees, 'n paar dinge probeer, maar op die ou einde moes ek maar 'n kenner ingekry het om te kom help. Met die wete dat iets fout was, was net 'n klein gedeelte van die probleem en ek kon hom nie regmaak nie, want ek het nie geweet wat om te doen nie. Die hele gedoente het my laat dink aan baie kenners wat op televisie verskyn rondom die probleme in die land. En hulle kan maklik sê wat is fout, maar het nie die vaagste benul oor wat is reg nie. Die klas van ding gebeur in verhoudinge ook, in families, kerke en werksplekke. Niks word reggemaak nie, want almal is net gefokus op wat fout is. Dit vat nie 'n kenner om te weet dat daar iets fout is as mense aan die stry is en mense mekaar seermaak met harde woorde of slegte gedrag nie. Maar dit vat 'n kenner om te weet hoe om die probleem op te los. God het aan die Israelitiese profete geopenbaar, nie net wat fout is nie, maar ook wat reg is. Daarom die wyse woorde in Jesaja. Hou op om kwaad te doen, leer om goed te doen, soek die reg, beteel die verdrukker, doen reg aan die wees, verdedig die saak van die weduwee. In plaas daarvan om te fokus op wat verkeerd is, kom ons wees gehoorsaam aan die een wat weet wat reg is. Soos 'n betroubare kompas sal die Bybel jou altyd in die regte rigting stuur. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om weg te bly van dit wat kwaad veroorsaak, maar laat ons eerder altyd gefokus sal bly op die woord. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.